Goeiedag en baie welkom by Delf in Godswoord. Ons gaan voort met ons studies met ons thema Elia, die geroepe werker van God. In vandagse studie gaan ons na 1 Konings hoofstuk 18 en ons gaan die eerste 16 verse daarvan bekyk en studeer. Ons gaan vir die vraag voor ons begin met ons studie uit Godswoord dat u hoofde saam met ons buig. Vader in die hemel, dit is vir ons een voorreg en een eer om weer eens u woord te kan oopmaak. Wil u in hierdie dag en in hierdie uur met ons praat, elkeen van ons, deur u woord. Dit bid ons in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Amen. Soos ek gesê het, ons gaan kyk na 1 Konings hoofstuk 18 vanaf vers 1 tot 16, maar vir ons skriflesing wil ek hier vat na twee gedeeltes in die Nuwe Testament en die eerste ene vind ons in Johannes hoofstuk 10. Johannes hoofstuk 10 en ons gaan daar twee verse saam lees, Johannes hoofstuk 10 vers 11 tot 13 en dit lees as volg: Ek is die goeie herder. Die goeie herder lees sy lewe af vir die skape. Maar die huurling en hy wat nie 'n herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug, en die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar. En die tweede gedeelte kry ons in Lukas hoofstuk 19. Lukas hoofstuk 19 en ons lees daar vers 17 saam. En het sê hier: En hy sê vir hom, mooi so goeie diensknegt, omdat jy in die minste getrou gewees het, moet jy gesag hê oor 10 stede. Mag die geleese woord van die Here tot elkeen van ons harte spreek in hierdie uur. Geliefdes, soos wat jy gesien het, is ons besig met ons thema Elia, die geroepe werker van God. Ons het reeds gekyk oor hoe God hom geroep het, dat hy 'n gewone mens was. Ons het reeds gesien dat die Here vir hom 'n opdrag gegee het en gesê, gaan na die spruitkrits en daar sal ek jou onderhou en jou voedsel gee deur die kraaie wat vir jou brood en vleis sal bring. Nadat die spruit opgedroog het, het hy gegaan na Sarfat en hy moes geleer het dat God hom kan onderhou deur iemand wat minder as hy is, 'n weduwee. En deur die geloof van die weduwee het die Here vir hom en haar en haar gesin onderhou vir die meel en die olie wat nie opgeraak het nie. En dan sien ons, hy moes geleer het om vir die Here iets te vra wat nog nooit van tevore gebeur het nie. Daar was 'n toets van geloof deur die opwekking of deur die dood van hierdie weduwee se seun en daarna die opwekking. Ons tel ons verhaal op vandag in hoofstuk 18. En die opskrif vir vandag is die huurling en die diensknegt, soos wat ons uit ons twee gedeeltes gesien het in 1 Konings, uit Johannes 10 en uit Lukas 19. So kom ons lees saam en ons gaan dan na 1 Konings hoofstuk 18 en ons lees daar die eerste twee verse saam en dit sê: En geruime tyd daarna het die woord van die Here in die derde jaar tot Elia gekom en gesê: Gaan heen en vertoon jou aan Agab, dan wil ek reën gee op die aarde. Hier kom nou 'n belofte. 'n Belofte van daar gaan weer reën kom, maar daar's 'n opdrag voor die reën gaan kom. En in vers 2 lees ons en Elia het gegaan en hom aan Agab te vertoon en die hongersnood was swaar in Samaria. Ons sien hier dat Elia se Heer, die Here God Jehovah, wat sy bevelvoerder is, gee vir hom 'n opdrag. Elia is nou al so gesluip
om op die Here te vertrouwen dat wanneer die Here praat, dan reageer hij onmiddellijk. En dit zien ons hier in hierdie verse. Want die Here het vir hom gesê, gaan en gaan vertoon jou. En vers 2 sê dit vir ons, en hy het gegaan om hom aan Agab te vertoon. Hoe baie kere kom u en ek in een geleentheid, wat die Here ons al deur jare gelei het, dat die Here nog altijd voor ons goed was, dat die Here nog altijd ons gebede verhoor het. En wanneer ons die volgende opdracht kry, dan twyfel ons weer. En dan wil ons weer vragen, Here, maar is dit werkelijk waar wat ek moet doen? Dalk wil ons eerst een paar verskonings gee, maar ons moet leer hier uit die lewe van Elia uit, dat wanneer ons op God vertrouwen, en wanneer hy hulle pad saam met ons gestap het, dat ons net sal reageer op die bevel wat ons Vader, ons Verlosser, vir elkeen van ons gee. Ons kan sien dat die Here bring beproevinge oor ons pad, om ons te toets, of nog beter, nie net te toets nie, om ons voor te berei vir die toekomst, vir die taak wat nog voorlee. Maar jy weet, wanneer een beproeving, wanneer een swaar kry oor ons pad kom, het ons een keuse om daar die beproeving te aanvaar, en het ons eie te maak, en daaruit te leer en beter te word. Of ons het die keuse om daaroor te murmureer en te kla en te kerm. Met ander woorde om het kort vir u op te som, ons het die keuse tussen beter en bitter. Daar is net een klinker wat verskil in hierdie twee woorde, maar ons kan besluit dat die versoekings en die toetse waar ons deurgaan vir ons beter mense sal vermaak, beter christene sal maak en beter op God sal vertrouw. Of ons kan besluit dat hierdie swaarkry is nie vir ons nie en dit maak ons bitter teenoor God en dit maak ons bitter teenoor die lewe. Geliefdes, ons moet besluit wat ons keuse sal wees. Die Here bring nie dinge oor ons pad om het vir ons moeilik te maak nie, maar hy bring dinge oor ons pad, om ons voor te berei vir die taak, wat nog gedoen moet word, soos wat die Here vir Elia voorberei het, al vir 3 jaar lang, om hom voor te berei vir die taak, wat hy moes gaan verrig, op die berg Karmel. Dat was 'n opdrag. Die opdrag van God is dat Elia uit sy skuilplek moes uitkom. Dit was dalk nie die beste tyd vir Elia, om uit hierdie skuilplek van hom uit te kom, waar die Here vir hom laat wegkruip het, en waar die Here hom beskerm het, vir so lank nie, eers van die spruit krit af, en toe na die weduwee by Sarfat. Jy weet, 3 jaar van tevore, het die Here vir hom gesê, ga na Agab toe, en daar kon dalk in u en my gemoed, een situasie ontstaan, wat ons het, maar ek wil nie daar die boodskap gee nie, maar Elia het nie geweier nie, hy het nie geredeneer nie, hy het dadelijk gegaan, maar ek dink, menslik gesproke, na 3 jaar se droogte, hongersnood, mense wat al dalk van die honger omgekom het, vee wat al van die honger omgekom het, die land wat droog is, is dit nie altyd die beste tyd, om dan terug te gaan na die persoon vir wie jy die boodskap gegee het nie. Maar geliefdes, dit is die boodskap wat ons moet oordra. Elia het gegaan, want die Here het vir hom 'n opdrag gegee. Hy het nie bekommerd geraak oor die gevolge van hierdie opdrag nie, maar hy het dit net uitgevoer. Daar was ook 'n troos wat hy daarin gekry het. Hy ken nie al die besonderhede nie. Hy weet nie precies hoe gaan dit gebeur nie. Maar die Here sê daar vir hom, dan wil ek reën gee op die aarde. Daar kom toch een seëning daarby, daar kom een troos daarby. Jy gaan nie net om weer een verdoemende boodskap te gee, jy gaan nou eindelijk om in een mate, een type van verlossing te bring vir Israel. Ons weet nie altyd wat God doen nie, want hy sê, my wee is nie jylle wee nie, my gedagtes is nie jylle gedagtes nie, soos my wee hoor is jylle wee, soos my gedagtes, so jylle sal nie altyd my plan verstaan nie, maar soos wat Elia gereageer het, so moet u en ek reageer op die roepstem van die Here en hom
altyd gehoorsaam. Ons moet hierdie opdrag nakom. Hy het nie nodig gehad om die opdrag 100% te verstaan nie. Hy het ook nie nodig gehad om hierdie opdrag aan iemand anders vir 100% te kan verduidelik nie. Die enigste ding wat Elia moes doen, is om hierdie opdrag te gehoorsaam. En hy het. En hierin lê die les vir u en vir my, dat ons die opdrag wat die Here vir u en vir my gee, moet ons nakom. Sonder om vrae te vra. Sonder om te bekommer wat gaan die gevolge wees. Maar dit net doen, omdat dit die opdrag van God is. Niks openbaar die waarheid van ons liefde vir God duideliker as ons gehoorsaamheid aan hom nie. En ons sien dit in Johannes 14 vers 15 sê, as julle my lief het, bewaar my gebooie. En in vers 21 kom daar een baie mooi belofte vir ons in. Het sê, ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Dit is as gevolg van die onderhouding en die gehoorsaamheid van Godse gebooie en van Godse bevele. Hierdie was die diens wat Elia gekry het. Dit is wat hoe hy al geleer het om God getrou te volg. Kom ons gaan kyk nou na die volgende vers en ek wil amper sê van die diens van Elia na die geheime diens. Ja, het my reg gehoor, die geheime diens van Obadja. En ons lees daar vanaf vers 3 tot 6 vinnig saam. Dit sê, toelaat Agab, Obadja, wat oor die paleis was, roep. En Obadja het die Here baie gevrees. Want toe Jezebel die profete van die Here uitgeroei het, het Obadja 100 profete geneem en hulle 50 by 50 man in een spelonk weggesteek en hulle met brood en water onderhou. En Agab het vir Obadja gesê, trek deur die land na al die waterfonteine en na al die spruite, miskien sal ons gras kry, sodat ons die perde en myle in die lewe kan hou. Sodat hulle nie uitgeroei word nie. En hulle het die land onder mekaar verdeel om dit deur te trek. Agab het afsonderlik met een pad getrek, en Obadja het afsonderlik met 'n ander pad getrek. Hier was 'n geheime diens, en ons vind dit vinnig daar in vers 3 wat sê, en Obadja het die Here baie gevrees. In hierdie verse word ons voorgestel aan 'n man met die naam van Obadja. Hy is 'n man met groot teenstrydighede. Die Bybel sê, soos ons nou gesien het in vers 3, dat hy die Here gevrees het. Aan die ander kant vind ons dat hy God en die profeet Elia ook uitgedaag het. Ons sal later sien in die volgende verse wat ons lees, hoe hy hulle uitgedaag het. Ons sien hier vers 3, die soevereiniteit. Alhoewel ons al gesien het dat Elia net getrou is aan God, sien ons Obadja is getrou aan God, maar ook aan Agab. Want ons sien daar, as ons verder lees in vers 8, sien ons, en hy sê, dit is ek, gaan sê aan jou Heer, Elia is daar. Hier gee Elia, nadat hy vir Obadja ontmoet het, gee hy vir hom opdrag en sê, gaan na jou Heer toe, die een wat jy dien. Eindelijk sê Elia vir hom, die een wat ek dien, is die Here God. Die een wat jy dien, is Agab. Al sê jy, jy vrees die Here, is dit nog steeds die persoon wie jy dien. Onthou, Obadja is 'n gelowige wat 'n lewe van kompromie lei. Onthou, hy werk hier vir koning Agab, wat afgode diens in Israel inbring met sy vrou Jezebel. Maar in die geheim dien hy ook die Here, want dit sê vir ons, en hy vrees die Here.
tot watter vlak moet ons daal in die gemeenskap waar ons leef, daar waar hy is by die werk, is hy uitgesproke dat hy die Here dien? Of is het maar net so onder die raamwerk wat ons beweeg, dat mense nie eintlik weet, ons is 'n kind van die Here nie? Ons moet uitgesproke genoeg wees om te sê, ons staan by die woord van God en ons staan by daar staan geskrywe. Ons moet kyk hierdie geheim wat hy het. Obadja beklee 'n hoë posisie in die hof van Agab. Dit sê hier, Agab het een kant toe gegaan en het Obadja geroep en Obadja het ander kant toe gegaan. Dit wil blyk, ons kan dit nie 100% sê nie, maar dit wil blyk of Obadja een van die leeroowerstes was, of hy dalk tweede in beheer was, ons weet nie van die land, maar hy het hom opdrag gegee om een kant toe gegaan en Agab self het na die ander kant toe gegaan om te gaan soek vir weiveld en vir water en vir kos vir die diere. Met ander woorde, hy was redelik hoog op in hierdie regering van Agab. Maar hy het 'n geheim. Eerste geheim is dat hy vrees die Here God. Die tweede geheim is, hy het van die profete gevat, hulle in spelonke weggesteek, van sy Heer en Isebel af, maar ook het hy hulle onderhou met brood en water, wat hy waar gekry het, uit die koningshuis, so hy hou dit ook geheim. Hier is 'n geheime diens. Hy het toewyding. Die Bybel vertel ons dat Obadja gelowige in die geheim is. Hy glo in God en vrees Jehovah, maar hy gaan dit aan niemand vertel nie. Want as hy dit nou aan Agab vertel, dan is dit ook dalk neesie verby vir hom. Isebel is immers besig om al die profete van die Here te soek, om hulle te wil doodmaak. En hier bere hy, of hy steek van die profete weg in spelonke en hy onderhou hulle. Ons sien in vers 4, toe Isebel die profete van God begin uitroep het, Obadja 100 van hulle in die geheim in grotte weggesteek. Dit was 'n daad wat baie moed en durf geverg het. Om onder iemand se neus teen hulle te werk, maar toch in hulle teenwoordigheid kan ek sê te ja en te amen op dit wat hulle sê. Dit is duidelik dat Obadja 'n paar goeie punte gehad het as 'n gelowige. Dit is echter hartseer as mense God in die geheim dien. En dit is nie wat ons moet doen nie. Hoeveel van ons is skuldig daaraan dat ons in die kerk is en die Here loof en prys, maar wanneer dit by die werk kom en iemand sê dalk ons moet op 'n Sabbat beginne werk, dan gaan doen ons dit maar net, of ons moet 'n transaksie onder die tafel laat deurgaan, dan doen ons dit maar, want ons dien die Here net so dat hulle dit nie weet nie. Geliefdes, mag ons vasstaan by die woorde daar staan geskrywe en dat ons Here sal dien. Markus 8 vers 38 sê vir ons, elkeen wat hom in hierdie overspelige en sonnige geslag vir my en my woorde sal skaam, ook vir hom sal die seun van die mens hom skaam, as hy kom in die heerlikheid van sy vader saam met die heilige engele. Skaam u partykeer om te sê ek is 'n Christen? Dan sê hierdie woorde vir ons, wanneer ons onskaam, dan sal die Here hom ook vir ons skaam in die tyd wanneer hy gaan kom. Askies tog, as ek aan Obadja dink, kom net een woord op. Kompromie. Ons gaan kompromie aan om die beste te kan kry wanneer ons by God is, maar ook om die beste te kan kry wanneer ons in die wêreld is of wanneer ons in Agab se teenwoordigheid is. Ons moet ons distansieer van dit wat verkeerd is. Ons moet nie maar net stilweg
nie daarmee saamstem nie, maar ons moet ons distansieer en daarvan weerhou om deel daarvan te wees. Onthou, Jesus het gesê, niemand kan twee Here dien nie, want hy sal die een haat en die ander lief hê, of anders sal hy die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie, lees ons in Matteus 6 vers 24. Geliefdes, mag ons soos Elia deur toetse gaan, maar mag ons ook soos Elia ons geloof op die Here sit en sê, ons staan by die Here. As hy sê ons moet 'n opdrag gee, gee ons dit. As ons in die leeukuil moet inloop, figuurlik soos wat hy moes doen om na Agab toe te gaan, dan moet ons dit doen. Maar kom ons staan by die opdragte van die Here. Vers 5 en 6 sê vir ons, in hierdie twee verse vind ons Obadja aktief betrokke by die diens van Agab. Basies is Obadja skuldig aan twee groot foute. Eerstens is hy in diens van die verkeerde mense. Hy is in 'n werk wat vereis dat hy sy oortuigings in gevaar moet stel sodat hy in die lewe behoue kan bly. Tweedens is hy besig met die verkeerde aktiwiteite. Nou, jy weet wanneer ons nou gaan na vroeër in die Ou Testament, ons gaan na Deuteronomium 17 vers 16, dan bring dit vir ons 'n baie duidelike punt uit dat sê die koning van Israel, die hele konings, moet nie te veel perde aanhou nie. Maar hier sien ons dat Agab gee vir Obadja opdrag en sê, gaan jy een kant toe, ek ander kant toe, sodat ons kan kyk of ons kan die diere aan die lewe hou. Is diere belangriker as die mense? Ons lees nêrens in hierdie geval dat Agab vir Elia of vir enige iemand opdrag gegee het om te gaan voedsel soek vir die diere nie. Hulle kon dit wel gedoen het, maar ons lees nie daarvan nie, maar is baie pertinent word het vir ons uitgebring dat hulle het aandag gegee aan die perde. Nou soos enige koning, as hy perde gehad het, het hy geweet sy weermag kon vinnig beweeg het. En dit kon seker een van die redes gewees het hoekom hy gesê het, kyk na die perde. Kom ons kyk of ons vir hulle voedsel kan kry. Ons het nie net gekyk na Elia se diens nie. Ons het nie net gekyk na Obadja se geheime diens nie. Maar nou gaan ons ook kyk na Obadja se eie diens. In vers 7 identifiseer Obadja vir Elia. En ons lees daar, terwyl Obadja op pad was, kom Elia hom met eens tegemoet, en toe hy hom herken, val hy op sy aangesig en vra, is dit u, my heer Elia? Hier sien ons dat op een of ander manier moes Obadja reeds vir Elia geken het as 'n man van God. Hy noem hom ook my heer, en hy moes hom herken het. En hy spreek hom daar baie mooi aan en hy identifiseer wie hy is. Obadja is vinnig besig om eerbied aan die man van God te betoon. Maar natuurlik is daar niemand anders om het te sien nie. As hy nou in die teenwoordigheid van Agab en Jezebel was, sou hy seker gemaak het of hy hom nie ken nie. Maar hier waar niemand by is nie, herken hy hom en hy spreek hom aan as sy heer. Maar in vers 8 tot 9 sien ons daar kom 'n beskuldiging. Kom ons lees dit saam. En hy sê, dit is ek gaan sê aan jou heer, Elia is daar. En in vers 9 lees ons, maar hy vra, dit is nou Obadja, wat het ek gesondig? Dat u die dienaar oorgee in die hand van Agab om my om die lewe te bring. Hier sien ons 'n baie snaakse vraag. Hy werk vir Agab, hy steek profete weg in 'n spelonk, hy onderhou hulle, maar sodra Elia sê, gaan sê vir jou heer, die een vir wie jy werk, ek sal hom kry, sê hy, wat het ek gesondig? Hoekom wil u hê dat hy my doodmaak? Want u gaan net weer wegraak. En daar's nie vertroue van sy kant af in die woord van Elia wat hy eintlik spreek, want hy spreek omdat die Here dit vir hom gee nie.
is daar nie vertroue in hierdie woorde wat hy gee nie. En hy beskuldig eintlik nie net vir Elia nie, maar ook dat die Here hom nie kan beskerm, soos wat hy al vir Elia beskerm het en onderhou het nie. Sê hy, die Here kan hom nie beskerm nie, want as hy nou moet gaan en gaan sê, dan gaan hy om die lewe gebring word. Want dalk het Agab al 'n vermoede gehad, dat hy mense wegsteek, en dat Elia dalk een van hulle kon gewees het. En hoe toevallig sal dit wees, dat hy nou vir Elia raakloop langs die pad, en nie die koning nie. In vers 9 tot 14 sien ons Obadja se onverskilligheid teenoor Elia. Hy sê daar van hom die lewe te bring, en van vers 10 lees ons, so waar is die Here die God leef, daar is geen nasie of koninkryk waar my Heer nie heen gestuur het om hy te soek nie, en hulle sê, hy is nie hier nie, dan laat hy die koninkryk en die nasie sweer dat hulle u nie kon vind nie. En nou beveel u, gaan sê aan jou Heer, Elia is daar. As ek nou van u af weggaan en die gees van die Here u wegneem, ek weet nie waar jy nie, en ek kom om Agab berig te bring, en hy vind jy nie, dan sal hy my doodmaak, en die dienaar vrees die Here van sy jeug af. Hier is vir my een contradictie. Hy wil nie na Agab toe gaan nie, hy sê hy vrees die Here. Maar as hy net 'n opdrag gaan gee, omdat hy die man gekry het waarna Agab soek, is hy bang dat hy doodgemaak kan word. Hier sien ons weer eens, as die Here vir ons 'n opdrag gee, moet ons nie bang wees oor die gevolge nie, want die Here sal saam met ons wees, terwyl ons die opdrag gaan uitvoer. Hoe baie keer, wanneer die Here vir u en vir my 'n opdrag gee, is ons bang om die opdrag uit te voer, vir die gevolge wat daar kan gebeur in die toekoms. Daar het nog niks gebeur nie, maar ons is net bang vir die gevolge, en daarom kom ons, en ons is te bang om die Here te gehoorsaam. Hy het 'n persoonlike vrees. Sy eerste beswaar is dat as hy dit doen, hy daarvoor doodgemaak sal word. Hy glo blykbaar nie dat God die vermoë het om hom teen Agab te beskerm nie. Hierdie is een patetiese getrouheid wat ons verder daar vind in vers 10 tot 12. Hy glo nie eens dat God sy eie woord sal eer nie, want die profeet het gesê, ek sal my gaan toon aan Agab. Maar hierdie is eintlik die woord van die Here wat hy deur die profeet spreek. So die Obadja sê hier, ek weet nie eintlik of ek u woord kan vertrou nie, maar al kom hierdie woord van die Here af, weet ek nie of ek kan vertrou nie. Ek trek daardie woord in twyfel. Wanneer ons so 'n plek in ons geestelike lewe bereik, is ons in groot moeilikheid. As ons die idee aanneem dat God nie in staat is om te doen wat hy beloof het nie, en ons vertroue in hom en sy woord verloor het, is dit 'n duidelike teken dat ons buite God se wil is en moet berou hê en sy aangesig soek in gebed. Geliefdes, mag ons, soos in hierdie eerste verse wat ons gelees het, hier sien ons, eerste verse sê, ek is die goeie herder, ek kyk om na my skape, maar die hierling kyk nie om na sy skape nie. Hier het ons, een Elia wat omgee vir die skape, maar een Obadja, wat eintlik net een hierling is, en vinnig wil wegkom, wanneer daar gevaar na sy kant toe kom. Somtyds wil ons maak soos Obadja. In vers 13 kom hy daar met 'n verdere gedeelte wat hy met Elia spreek, en hy sê, is dit nie aan my Heer meegedeel wat ek gedoen het toe Sebel die profete van die Here gedood het nie? En hy verwys vir ons hier na vers 4, dat ek van die profete van die Here 100 man 50-50 in 'n spelonk weggesteek en hulle met brood en water onderhou het nie. Geliefdes, ons kan nie ons vertroue plaas
oor hoe ons die Here gedien het in die verlede nie. Ons saligheid hang nie af van hoe ons die Here gedien het in die verlede nie. Ons saligheid en ons vertroue in die Here hang af hoe ons hom vandag dien in die situasie waarin ons ons vandag bevind. Daarom moet ons die Here elke dag dien en ons nie beroep op dit wat ons in die verlede gedoen het nie. As u nie kan getuig wat die Here vir u in hierdie dag gedoen het nie, maar u moet altyd terugdink aan iets in die verlede wat 20 jaar terug of 30 jaar terug gebeur het, dan is daar 'n groot probleem in ons verhouding met God. Mag ons seker maak dat ons weet dat ons elke dag in sy teenwoordigheid is en dat ons kan getuig van dit wat hy vandag vir ons doen. Want hier het die Here van Obadja verwag dat hy net 'n opdrag moes gaan gee aan Agab. In hierdie hele proses is dit al wat hy moes doen. Gee net 'n opdrag, kry my op daai plek. Die profeet van die Here Elia sal daar wees om vir julle vandag te wys wie God is, of dit die Here God Jehovah is en of dit Baal is. Maar tog, nadat daar groter nasie is, kom Obadja en hy gee in. En ons lees dit in vers 15. Maar Elia sê, so waar is die Here van die leerskare leef, voor wie se aangesig ek staan, ek sal my verseker vandag aan hom vertoon. En Obadja het Agab tegemoet gegaan en hom dit meegedeel, en Agab het Elia tegemoet gegaan. Moet ons altyd eers 'n tweede keer verseker word? Moet ons altyd eers met die Here redeneer voor ons 'n opdrag uitvoer? Geliefdes, hier is twee verskillende karakters. En ek wil nie hê dat ons moet neerkyk op Obadja nie, maar ek wil hê dat ons Obadja se manier van optrede op ons eie lewens moet toepas en kyk of dit ook is hoe ons reageer. Of reageer ons soos Elia, wat net die woord van die Here volg? Moet ons eers 'n tweede keer verseker word, of 'n derde keer verseker word, dat die Here saam met ons sal wees, voor ons 'n opdrag uitvoer? Of doen ons dit sonder om te blik of te bloos? Doen ons dit sonder om 'n vraag te vra? Ons sien daar, hy het gegaan. In vers 16, van daar af lees ons niks verder van Obadja nie. Maar dit is ook nie hier vir ons aangeteken dat toe hy vir Agab gaan sê het Elia wil hom kry, dat hy hom doodgemaak het nie. Geliefdes, ons lewe in moeilike tye. Ons lewe in tye wat die Here vir u en vir my roep om 'n werker vir hom te wees. Hy soek diensknegte. Hy soek nie huurlinge wat vir elke moeilikheid, vir elke swaar kry wil weghardloop en net na hulle self wil omsien. Hy soek diensknegte wat vrywillig na hom toe kom om sy opdragte wat hy gee, die opdragte wat hy vir u gee, die opdragte wat hy vir my gee, om dit te gaan uitvoer. Hoeveel keer het jy al die opdrag gehoor? Gaan dan heen, verkondig die ewige evangelie aan die hele wêreld. Gaan, ek is met julle tot aan die volëinding van die wêreld. En tog maak ons baie kere soos Obadja. Ons wil ons wêreldse dinge wil ons dien en behoue bly, maar ons wil in die geheim die Here ook dien. In plaas van of ons hele lewe toe te wy aan die Here soos wat Elia gedoen het. Vandag is my bede dat u introspeksie sal doen. En sal gaan kyk of u dalk Elia is wat dadelik reageer en of u dalk nog optree soos Obadja, verskonings het, kompromie wil aangaan en eintlik vir Agab en die Here te gelyk wil dien. Geliefdes, mag ons tot die besef kom dat ons nie in die geheime diens moet wees nie, dat ons nie die Here net so agterlangs moet dien nie, maar laat ons op die voorgrond moet tree en sê, ek dien die Here en ek vertrou op hom. Kom ons bid ons saam. Vader in die hemel,
Dank je dat ons in die teenwoordigheid kan wees. U toon vir ons hier. Obadja het baie goeie werk gedoen. Hy het die gevrees, hy het profete weggesteek. Hy het hulle kos gegee, omdat hy vrees. Somtijds vrees ons u ook, en ons volg u ook, omdat ons u vrees. Maar ons wil nie alles prys gee, om agter u aan te gaan nie. Ons is nog steeds in ons posities van die wereld, waar ons ook nog die wereldse leiers, die wereldse heersers, die wereldse heer wil dien. Mag ons vandag een besluit neem om die Elia boodskap, ons boodskap te maak, dat wanneer die Here ons uitstuur, dat ons volgelinge van u sal wees en dat ons u elke tree van die pad sal volg en u gehoorsaam sal wees. Dit bid ek vir my en vir elkeen wat na hierdie opnames kyk. Dit bid ons in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen. Ons hoop jy het 'n geseënde dag verder en ons sien jy weer selfde tyd, selfde plek waar ons weer eens gaan delf in Gods woord.